Ek sê dan welkom terug. Ons kyk gemeenskaplike faktore en ek het bietjie in die vorige video bietjie gepraat oor breek en ek wil net vir jou dit gewys het as 'n voorbeeld ook. Hier sit ek 'n breek. Ja, dis kan sê, daai kan nie gesplit word nie, so kan nie. Wat kan ek anders te doen? Ek kan dit nie verder vereenvoudig nie. Maar, so as dit 'n laerskoolsommetjie was, dan sou jy niks kon gedoen het nie. Maar nou kan ons sê, daai is x plus 2x. Dis 'n gewone vereenvoudiging wat ek kan doen. Ek wil daai twee terme een term maak. So dan kan ek sê x plus 2x is 3x gedeel deur 3. Nou is dit een term en nou kan ek deel. So ek kan sê 3 gaan met homself uitkanselleer, so dan kry ons x as antwoord. Maar ek kan ook dit op dieselfde antwoord uitkom deur van faktorisering gebruik te maak. Kom ek wys vir jou. Wat kan ek uithaal as gemeenskaplike faktor? Ek kan 'n x uithaal as gemeenskaplike faktor. Wat bly oor? 'n 1 plus 'n 2 in hakies. En onder die lyn het ek 'n 3. Wat is 1 plus 2? Dis 3. So is 3x op 3. Wat gebeur? 3 kanselleer uit en ek kry op dieselfde, kom op dieselfde antwoord. Tweede voorbeeld is nou nie so maklik nie, want hierdie terme was dieselfde gewees. Is 'n appel plus 2 appels is 3 appels. Dit is daar gedoen het. Hierdie is die makliker metode gewees in hierdie geval. Ons het nie nodig gehad om te faktoriseer nie, want daar was soortgelyke terme wat ek kan saamtel, maar dit gaan nie altyd moontlik wees nie. Hierso sê ons as ons 'n x het en 'n x kwadraat het, kan ons dit saamtel? Nee, dit is nie soortgelyk nie. Alhoewel die ontwikkeling dieselfde is, maar omdat hulle eksponente nie dieselfde is nie, kan ons hulle nou nie saamtel nie. So nou, hoe gaan ons nou hierdie som verder hanteer? En dit is hierso waar ons verwys het na daai, jy gaan met sekere breuke of ander algebraïese uitdrukkings of vergelykings eers nodig hê om te faktoriseer voordat jy verder kan vereenvoudig. So hierso kan ek wat uithaal bo die teller? Ek kan 'n 3 uithaal. So ek 3 uithaal, dis mos 1 maal 3, so ek kan 'n 3 as 'n faktor uithaal daar, maar ek kan 'n faktor daar ook uithaal, 2 maal 3 gee mos my 6. En dan kan ek ook 'n x uithaal. Want die x kom daarvoor en daar's 2x daarso. So as ek 'n 3x maal met 1 gee vir my 3x plus 3x maal met 2x gee dan vir my 6x kwadraat. Kom ons toets gou. Plus maal 'n plus 'n plus, 3 maal 2 is 6, x maal x is x kwadraat. Daai is 'n x nou. Okay. Nou so, dit gaan ons alles vat en ons gaan dit deel deur 3x. Wat gebeur nou? Hoeveel terme het ek nou in die teller? Net 1. En indien ek 1 term het, nou mag ek soortgelyke terme uitkanselleer. So 3x sal uitkanselleer met 3x. Waarmee sit ek hierso? 1 plus 2x. Nou is hy verder vereenvoudig. Kom ons kyk nog 'n voorbeeld. Hierso is dit gewone uitdrukking. Ons kan dit nie saamtel nie. Maar ons moet dit faktoriseer. Die vraag sou lees, faktoriseer die volgende. Wat gaan ons uithaal? Ons kan dit teken uithaal. Minus. Okay, en ons doen, want ek hou nie daarvan om die minus binne die hakie eerste te skryf nie. En ek kan 'n 2 uithaal as 'n gemeenskaplike faktor. En ek kan 'n x kwadraat uithaal as 'n gemeenskaplike faktor. So ek haal die hele term uit. Maar met wat moet ek dit maal om weer dieselfde ding te kry? Nie met 0 nie, maar met 1. Dan gaan ons sê, minus maal met wat geef my plus? Maal een minus, so dit moet een minus wees. 2 maal wat? 2 maal 3 geef my 6. X tot die mag 2 maal met x tot die mag wat geef my x tot die mag 6? X tot die mag 2 maal met x tot die mag 4. Geef my x tot die mag 6. Hoeveel term het ek nou hierso? Ek het slegs 1 term. En onthou, laaste stap het ons gesê, as jy klaar gefaktoriseer het, dan moet jy jou antwoord gaan toets. Minus maal 'n plus, minus 2 maal 1 is 2, x kwadraat. Minus maal 'n minus is 'n plus, 2 maal 3 is 6, x kwadraat. Maar met x tot die mag 4 is x tot die mag 2 plus 4 en is x tot die mag 6. En daar is my antwoord. Ek het nie nodig om dit verder te neem nie. Hierso, kom ons kyk. Is daar enigiets wat ons kan faktoriseer, gemeenskaplike faktore? Ons weet nou, ons is nou juist net besig met gemeenskaplike faktore. Hoor nie, daar is niks nie. Maar, hierdie hakkie en die hakkie lyk amper dieselfde. Behalwe dat die twee omgeruil is. Ek het hierso die x wat eers staan en hierso is die x tweede. Nou wat ek kan doen is, ek kan net sê, y maak het x minus 5. En hierdie, vir alle teken uit, so maak die minus 'n plus. Want minus maal 'n minus is 'n plus. En as jy dit gedoen het,
kan jy dit omruil x minus 5. Kom ons toets wat ons nou kry. Plus mal een plus is een plus, 3x. Plus mal een minus is een minus, 15. Minus mal een plus is een minus, 3 mal 5 is 15. En minus mal een minus is een plus, 3 mal x is 3x. So ons gaan precies diezelfde antwoorde kry. Wat ons nou het, is ons het nou twee termen hierso, waarvan daar een x plus 5 in die een term en een x plus 5 in die ander term gemeenskapelik voorkom. Wat ons dan kan uithaal, is gemeenskapelike faktor. Wat bly oor van die eerste term, as ek x min 5 uithaal as gemeenskapelike faktor, wat bly y oor. Wat bly oor van die tweede term, plus 3. Hoeveel termen het ek hierso? Ek het slegs 1 term, en het was aanvankelijk 1, 2 termen. Ja, hy soms afgehandel, jy moet toch maar leer, om jou antwoorde te onderstreep, maar met die lineaal nie, soos ek nou hier op die video, dit vryhande nie. Als my antwoord. Volgende gedeelte wat ons gaan hanteer is hier ene. Hier sit ek 2 haakies, x minus 2, en daar is ons net 1 haakie, x minus 2, maar dit beteken ek in nog steeds 1 van die 2 haakies uithaal. So, kom ons gaan nou maar net 'n blok haakie gebruik, anders sit ek 2 ronde haakies binnen mekaar. Van die eerste term is ek 1 van die x minus 2 is uitgehaal, dan bly dan ons x minus 2 oor binnen die haakie. Plus, van hierdie term wat bly oor, dan bly 7 oor. Al wat ons nie wil heen nie, as ons klaar gefaktoriseer het, wil ons net nie binnen in die haakies, sikke haakies heen nie, so wat ons gaan doen is, ons gaan net dit uitmaal, so daar is dan ons 1 daarvoor, 1 maal met 1 is 1, so ons kry x minus 2 plus 7, en ons haakies binnenin moet ons seker maak, dat hulle so ver as moontlik vereenvoudig is, en die eerste haakie kan ek niks aan doen nie, x minus 2, die tweede haakie, kan ek sê x, minus 2 plus 7 is plus 5. Nou is hy vereenvoudig, so ver as wat hy kan, en kry ons daai. Nou hier is een alternatieve methode wat ons kon gebruik het met die som, maar op hierdie stadium het ons nou nog nie hanteer hierdie jaar nie. Ons gaan een bykie later hanteer waar ons daai alles kon vereenvoudig het eers, en dan gaan ons een kwadraatse 3 term kry, en kon ons het faktoriseer, en sal ons precies diezelfde antwoord dan kry. Die laaste voorbeeld wat ek met jou gaan doen, voor jy dan nou self gaan oefen, is dan voorbeeld 6, weer eens net kyk na gemeenskapelike haakies, maar hierdie nie net gemeenskapelike haakies nie, want hy is begin by die teken, dan die getal, dan die onbekende, en dan die haakie as onbekende ook. So ons kan eerst kyk, ons kan 'n 6 uithaal, want daar is 'n 6 as 'n faktor, en een van sy faktore is ook 6. Daar is 'n x wat ek kan uithaal, want daar is 'n x, en daar is 'n x maal 'n x, en dan is daar 'n haakie, y minus 5, wat ons kan uithaal. Nou van die eerste term, wat bly oor? O, ons het alles uitgehaal, so wat bly daar oor? Daar bly 1 oor. Want dit hou ons met die weer maal met iets om vir ons die te gee. Van die tweede term, wat moet ons mee maal om 12x te kry? As ons hierdie maal met 2, so die getal 6 maal 2 geef my 12, x maal x geef my x kwadraat, en dan het ons die y min 5 uitgehaal as gemeenskapelike faktor. Nou kom ons kyk, is daar enig iets verder wat ons kan binnen die haakie vereenvoudig? Nee, daar is niks nie. So dit is dan ook my antwoord. Nee, en ons ontstreep antwoord. Ok, dan moet julle dit lekker gaan oefen. Sterkte, ons sien mekaar 'n bietjie later weer.